Ons al die houtpale. Ja, jy sien mos my borskas het hangkas gelyk. Ek like daai kom lê. Ja. Al die shofar blaasers. En dit is ons eerste dag by Pesach. Soos julle kan sien, klomp mense wat staan in die ry vir ete. Die weer pak op. Het al klaar 'n bietjie gereën. Wat 'n geseënde tyd vir ons, nê? Nee. En weet jy, as ons aan kyk nê, wat sê Vader se woord? Hy sê ek sal vir julle 'n wolkkolom wees as julle uit Egipte Wow, uittrek. Dis baie mooi. Ek gaan vir julle dit aangenaam maak. Volg my en ek sal voor julle uitbeweeg en ek sal dit vir julle gelyk maak. Dis baie mooi. En nou het hy vir ons kos ook gegee. En nou gee hy vir ons die kos en dis die eerste dag vir Pesach Yes. en ons is eer, ons loof en ons prys ons ere koning. Ons is so Dat dankbaar. ons kan weet dat die lam vrywillig vir ons dit gedoen het. Halleluja. En ek eer Vader daarvoor. Wat 'n voorreg om hier te wees. Veral saam met oom. Ek waardeer dit. Wat 'n voorreg om al hierdie mense hier so te hê. Ouens, julle mis uit. Maak seker julle is volgende keer hier by ons. Hulle sê as oom daar verbykom by Appington, moet oom asseblief daar stop. Hy sê vir my ek Anders is daar moeilikheid. Hy sê vir my ek is uit die testament uit. Uit die boonste rak. Jam jam. Ek en Amelia is intercessors. Ons is biddende mense, ons bid vir mekaar, ons bid vir ons kinders en ons bid vir elkeen wat hier is. En ons sê vanaand vir Vader dankie dat hy julle hiernatoe gebring het. Hoor mooi, op arensvlerke. Ooreenkomstig Eksodus hoofstuk 19, want julle is sy bruid. Hy het julle hiernatoe gebring, nie na Frik en Amelia nie, ons is ook hier saam met julle. Hy het sy bruid hiernatoe gebring, want hy het met sy bruid 'n afspraak vir 'n hemelse ontmoeting. En dat hierdie ontmoeting wat sy teenwoordigheid gaan behels, jou lewe sal verander. Hallo, my naam is Aviana en ons is besig met Pesach.